nooit skaam wees om te praat nie. Gaan soek daai hulp. Gaan praat met iemand, want dit doen so goed. Mense hoef jy altyd te weet wat om vir jou te sê nie. Soms is het net, luister net. Net die oor, net om te sê dat ek sê, ja, ek kan nie vandag nie. Ek is so moeg, ek weet nie wat ek kan doen nie. Jy hoef nie te weet wat om vir my te sê nie. Maar net die feit dat jy gaan luister na my. Ons is so geneig om vir allemaal liefde te gee, maar ons vergeet ons self. So die my journey het ek geleer om vir myself lief te wees. En ek moet vir myself so treed, soos wat ek ander wil hê moet my treed. Want as ek nie vir myself gaan lief wees nie, en vir myself die liefde gee wat ek verdien nie, dan gaan het ook okay wees vir die next persoon, om vir my nie die liefde te wees, gee nie. So dat is wat ek, my boodskap is, jy is nie selfsugtig as jy na jouself kyk nie. Want as jy na jouself kyk, dan gaan jy ander rondom jou somme baie gelukkig maak. As daar een ding in Tante Emmy se lewe wat Tante Emmy op baie trots is, 'n doel wat Tante Emmy bereik het of 'n droom. Ek het so baie drome gehad, maar my droom was gewees, ek wil eendag wil ek in my eie huis sit. Ek wil nie meer hier bly en daar bly nie. Ek wil ook sê, dit is nou my huis. Niemand kan van my sê nie. Ek sit net hier en ek kan my tuin maak. Ek wil uit my tuin uit en dit het nog gebeur. So ek is nou bly. Vir die huis? Vir die huis en my tuin. Laat ek kan uit my tuin niet eet. Dat ek moet grond te gaan koop en dan laat ek uit die tuin niet en vir ander mense kan gee wat nie kos op die tafel het. Laat ek kan meer vir hulle help. Om ook kos op die tafel te As jy dink aan hoe vroue swaar kry in die wynbedryf, jou tweede vraag, of jou eerste vraag wat jou tweede vraag geword het, dan is het vir my hartseer dat ons nie meer by mekaar sit nie, soos ons nou sit nie. Dat ons nie meer saam met mekaar koffie drink nie, en dat ons nie meer net vir mekaar hoor nie. Ek was uitgebul deur 'n storie van een van die dames, net omdat ek dink, ons is elke dag op die plase. Ons is elke dag daar en ons probeer soveel as moontlik bereik. Maar dat hierdie dame nog steeds na soveel jaar nie iemand gehad het wat vir haar gevra het, is jy okay nie? Jy kan nie vir my sê, daar was jy 'n ander vrou op die plaas wat jy gesien het, dat hierdie vrou nie okay is nie. Hoekom het die een van ons vir haar gevra nie? En dit is vir my die hartseer. Die feit dat vroue net gesien word onder mekaar, maar ook in die breër gemeenskap as she's got this. En dit het mos nou 'n ding geword, I've got this. Dat mense meer vir hulp vra nie, dat jy nie meer hulp aanbied nie. En ek dink ons moet as vroue moet ons 'n bietjie die I've got this persona laat sak. And show your vulnerability because in this space vulnerability is strength. As jy nou vir vrouens kan raad gee as duiselkundige toe jy op hoërskool was. Wat nou deur moeilike omstandighede gegaan het, of deur soortgelyke omstandighede wat jy deur gegaan het, wat sal jy vir hulle sê, hoe om haar deur te kom? Wat het jou gehelp om deur moeilike tye te kom? Ek het altyd vir myself gesê, ek sal hier deur kom en ek kan hier deur kom. Ek het altyd gewonder, hoekom laat die Here toe so baie goed met my gebeur? En dan besef ek, die Here gaan jou nooit iets gee wat jy nie kan dra nie. En moet nooit dat enige iemand anders jou minder waardig laat voel nie. En jy kan enige iets doen wat jy wil doen. En dis wat vir jou deurgedra het, deur alles. En sal jy sê dat jy voel nou jy het alles oorwin wat teen jou pad gekom het? Nee. Ek sal nie sê ek is daar waar ek moet wees nie. Maar jy is op pad, jy is sterk op pad. Yes, jy is sterk op pad. Probeer nog elke dag. Praat jy met ander mense oor wat gebeur het met jou? Ek het altyd myself hou. Dink jy is belangrik om iemand te hê om mee te praat? Hoekom het jy dit vir jouself hou? En praat ek saam met mense, dan hulle vat my nie kop toe nie, want ek sê, wat mekaar nie, die jong. As een mens nog wil sê, los jong, ek heb dit weer terug naar die jong toe. Dan is kom ek met myself hou, totdat ek het nou, ek
Ik denk het is belangrijk dat je ook met iemand gaat praten. So. Misschien met die werk kan hulle veel verwijs. Dat je nog met iemand kan praten. Alhoewel alles is nou kalmeer. Maar nog steeds binnenin is nog steeds een zeer wat moet gezond raken. Nee? Wat het dan nie laat besluit om vandaag hieroor te praten? Daar was niemand geweest wat ek redder wat kon praat nie. Eerst die dokter en toe die, hospitaal van Elsies en nou met Ela. So is omdat daar iemand is wat nou wil luister en dis tyd vir Tannie om te praat hieroor. Ja, juffrou. Is daar nog iets wat Tannie wil vertel wat in Vredendag gebeur het voor ons aangaan? Ja, juffrou, my huis is omgestoot 31 januari. Daar is geen sins wat ek nie en niks aan kan doen nie. Die huis het 3 grondeise gehad. En ek het daar gewerk, ek het daar gebly. En niemand het vir my gekom sê, van hy het die grond nie. En hy het net gekom omstoot, daar was nog paar goed van my. Daar was een oudtijdse kas en een klerenkas en een bed. En bokse met breekgoed, bokse met tapoeweergoed, en ek het gordijn het ek daar was daar gewees. Hy kom breek my slot op, en hy gaan in die huis in, en hy los die deur op, en die mense kom, die mense wat ook op die plaas gebleid, so eentje ver van my af. Hulle het gekom, toe hulle die goed gevat. En ons kan toe nou niks weer gedoen het nie. En waar was dan jou berisarium? En toe was ek by my dochter op Drabal. Okay. By Liana, by my oudste dochter gehuis en by my skoonseun. So al Tannie's meubels en koppies, pierings, alles is weg. Alles is weg, juffrou. Okay, kom ons praat die vraag. Waar sien jy jouself oor 10 jaar? Oor 10 jaar sal ek seker, ek sien ek myself seker om 'n aandeel in die plek te versit. Dit is, ja, as die geleentheid daar is, sal ek graag daar aan wil deelneem. En so, like, hoe deel jy met moeilike besluite te maak? Of in jou lewe het jy ook mos nou al te doen gekry om moeilike besluite te maak? Ja. Hoe maak jy so besluit? Wie is Celeste, so met tyd het ek, het baie, my lewe het baie verander. Ek het gehou van kuier, ou van partytjies, uitgaan vriende, daai tipe van goed. Maar met Robin se geboorte, en met my ma wat ook later in die jaar sterf, toe moet ek skielik groot raak. Toe moes ek, alle verantwoordelikheid is op my, ek moet so baie goed teruggesit het, baie van my drome, baie goed teruggesit het, want ek moes so vinnig groot raak. En daarin het ek geleer, baie geduld, en baie bid. Ek het nader in die Here beweeg, met die journey, en ek kan niks doen as ek moet net met die Here praat. Ek moet vir hom vra, want waar anders gaan ek my krag en leiding kry? So dit is maar hoe ek maar my dinge doen. Ek gaan praat eers met die Here vir leiding. Sure. Maar ek moet vir die Here dank. Die Here het my in die 3 fases gevat. Ek het borskanker gehad. En terwijl ek daar by die hospitaal, sê ek vir die dokter, ek gaan nie hier bly nie, want ek maak hier niks. Ek gaan huis toe, vir die dokter gesê. En toe sê die dokter, as ek wil huis toe gaan, ek nie. En ek het vir 'n mam hoog gegaan, toe sê, maar ek moet nie bly. Sê ek, maar ek bly nie, ek is die siekie. Maar wat ek weet, na 3 dae, toe kom my uitslag. Maar ek is gesond. Want ek het die Here vertrou. Ek het dit nie uit my eie uitgedoen nie. Ek het vir die Here sê, ek het nog niks vir u gedoen. So u moet vir my hier deurdra. En vandag sit ek hier as oorwinnaar. Dis 2002. En dit is nou 21. En ek is nog altyd. Ja. En my bors het my nog nooit weer geplan. So, dit wil ek vir die vrouwen sê, dat jy is glo, so sal het wees. As jy sê jy is oud, dan is jy oud. As jy sê jy is siek, dan is jy siek. Nou ek sê ek is jy oud,
en ek is ook nie siek. Ek is gezond. Dis reg. Dis wat ek wil vir die vrouwen sê. Ja. Wat wou jy geword het toe jy 'n kind was? Ek wou 'n sekuriteit geword. Om mense bang te maak. Om net daar te wees. Okay. Dit was, ek wou, ek en my meitjies, maar... Hoekom het jy nie geraak he? Omdat ek het besoek die klaarskool gegaan. En toe die geld wat ek toe my ma vir my stuur, toe ek dit gelaat wegraak. Maar dit moet so gewees. Ek geloof tot vandaag toe nog. Wat sê jy altijd te veel hier? Waar was jy nog? Op school? Oh, ja, ek was op school gewees. Ek het hier in Loetsville toe by my auntie gebleven. Mm-hmm. En toe ek nou besluit my, die school, ek kan nie meer school gaan nie. Toe stuur sy vir my geld en uit Vredendal het in die taxi het ek het geverloor. Mm, en wat moes jy met die geld gedoen het? Ek moes toe betaal het vir die opleiding van die sekuriteit. Mm. En toe het ek my nie weer gevra nie, want omdat sy is net sy gewees wat gewerk het, my pa het my nie onderhou nie. So hulle was by mekaar en ek het eindelijk van my pa gewaarin. Ek het net gedink, ek gaan nie in die selwe omstandighede bly waarin ek groot geraak het. Ek gaan ook in my kinders in die omstandighede laat bly nie. My ma het vir ons, ons is vier meisiekinders, geleer. Al is jy getrouwd, al is jy nou jou man nou hoe lief jou. Jy moet onafhankelijk wees. Die man kan uit jou leven uitstap en dan sit jy sonder niks. So, dat is wat vir my gemotiveerd het. Hmm. En is dit dieselfde lesse wat jy vandag vir jou dogter geleer? Ja. Jy het gesê, jy kon nie jou skoolloopbaan klaarmaak nie. Ja, ek kon nie. Ok, as gevolg? Ons het baie swaar gekry. Ons is vier kinders in ons huis. Ek het een broer en drie susters. En die tijd was ons allemaal op school geweest. Die werke die tijd was maar min. My pa het so plaas vir plaas gegaan. Dan is op die plaas, dan is op die plaas. En die geld was net nie genoeg. He. Ek het in een Rippoor school gegaan. Ons het by hostel geblei. En ons het nog baie kinders daar. En toe het my skoolskoene klaar geraak. Hulle begin een breek toe onder, want het is toen nou al die tiende maand, wat ek toen nou moet met die selle skoene loop. En toe het ek net, en die tyd toe begin, vat ek ook al gevoel as die kinders jou so judge. En toe voel ek net, maar ek dan gaan ek nie meer skoolie. Want elke ochtend moet ek nou met die gebreekte skoolskoene loop, en die kinders lag my uit, en hulle het dinge, baie dinge te sê, en toe loop ek weg van die hostel af, en sommer van die school af ook. En die was standaard 6 gewees, en dit was in die 10de maand, toe los ek sommer die school. Soos eerlijk, ek was ook abuse door my boyfriend. Toe het ek net een keer besluit, genoeg is genoeg, ook hy het water gevang, hy was stil, gaat hy tromp toe, sê ek myself, van hier, genoeg is genoeg. Hy werk ook, maar as hy van my geld gegeet, dan vat hy stil en sy geld terug. Toe begin ek van ek uit, hy het drugs. Hy het my geslaan, ek kon weer kijk met my blauwe oog. Hy vraag die wijkmaker van my, die Annie en Leon Esther, waar dit gebeur, en die gek. My oude my dag, toen zei ik, maar ik die probleem op stop zet, want ik had niet zo met zo'n rustig, ik kon weer kijk. En toen zat ik die probleem op stop, en zat, maak ik aan de druk, want ik kan weer blijven, maar ja. En mijn maat ook altijd, maar ze los, die jongen zijn altijd het, en mijn zet ook maar eens hier. Ze zei, ik kan niet zo leven, het is nog bij je jong, en ook ik het niet kunnen zien. Ik heb mijn skramp ook al heet, allemaal om. En ik zei altijd, die heren, weet ik ook wat het wou goed dat gebeur. Maar net my abuus. Hoe lang was jylle saam? 3 jaar. Ek is, Celeste, ek is van mening dat elke mens is verantwoordelik vir sy eie lewe. Die kiese wat jy maak daar, nee, is wat bepaal jou omstandighede een paar jaar later. Soos my kiese wat ek in 1998 gemaakt. Waar ek vandag is, is my kies wat ek gemaakt het. Maar die boodskap wat ek wil, vir onze vrouwens die buitenkant sê, en vir al vir die dier, en vir al vir die jonge mense, die geleendhede is so groot die buitenkant. Baie groot, baie beter is wat ek, so ek
van die school afgegaan het. En even al is je nu geschoold, vandaag al heb je niet matriek achter je naam, die geleentheid is nog steeds daar. Die dieren zit toen niet. Maar al wat ik van vandaag zeg voor ons, ook voor die vrouwen in mijn gemeenschap kan zeggen is, als jij iets wil doen wat je hartse begeerte is, of jij wil jouw doelwit bereiken, moet niet stil zitten. Moet niet stil zitten. Maak een plan. Ons kan het doen. Of kom ik stel het zo. Ons gaan het doen en ons kan het doen. Zo, moet niet net zitten. Staan op. Je hebt gezegd, jij wil niet voor eeuwig een schoonmaker wees. Waar zie je jezelf over de volgende 5 jaar? If mountains can move, it can move. Zou mijn droom wel blij een maatschappelijke werker of iemand wat werkt met mensen, gebroken vrouw mensen. But I have to heal myself before I can work with a person that's broken. Oh, we experienced many, many challenges on our way. Simply because the wine industry is such a traditional. They're very strongly rooted in tradition. And so it was quite an eye-opener for the rest of the wine industry to see this women-owned enterprise launching itself in the wine industry. And not only are they doing that, they're taking entire communities with them on this journey without the traditional way of getting into the wine industry without the infrastructure, without the address. Yeah. And we just announced that we are here and we are here to do business within the wine industry. So it was quite a challenge just to change people's perceptions in terms of standing with, you know, firmly in our beliefs. This is who we are. This is what we want to achieve. Are you going to support us? And yes, a lot of doors opened, but a lot of doors also remained closed. And we also just realized on our journey that there are such deep, deep divides within the wine industry still. And if you really start to operate as a business, you realize it's structural. Inequalities that still exist within the wine industry, and it's not something that will change overnight. It is not something that I or women in wine, for that matter, can change. It will take an entire industry to change.